Net so voor ons oor die Babbelasse praat, praat ons gou oor die Ja, waardes. praat gou oor die waardes. Ja, daar's hy. Ja, ons was nou oor die oggendkerk toe en nou slaan ons af op die 10de. Ja. Ek het net 18 geword en ek en my goeie vriend Chris is kerk toe die een Sondag daar by Tikkies, daar so kerk daar. En yes, maar ons is depressed, man, het 'n swaar week gehad en dit gaan nie goed nie. Ek speel vir Tik se tweede span daai tyd. Ek kan nie in die eerste span inkom nie, dit was flippend taaf. En ons gaan kerk toe en ons sit daar en hier in die einde van die preek sê die dominee iets van: "Jy moet net jouself wees. As jy byvoorbeeld 'n biertjie wil gaan drink nou, gaan drink jou biertjie en staan môre op en vat die week." En ek en hy kyk so vir mekaar. Daar, Hier is die preek wat ons wou gehad het. Dis is dit. Daar gaan ons Rhapsodies toe. Ons stap 2:00 die oggend uit daar op Maandag. Lekker gesuip. Ek het nie in my hele lewe gedink op daardie plek is tot in die oggend oop op 'n Maandag nie, maar Rhapsodies daai tyd het dit gedoen. Ja, menigte van ons, ja, was is daar op 'n telke male daar. dansvloer. 12:00 die As aand ons so op 'n 'n Sondag. restaurant, so rustig, we gaan almal so Jesus, hoorie, later raak dit 'n kuierplek, soos 'n dansplek. Gaan so vat regtig hierdie plek. Skuif hulle die meubels daar. Ja, letterlik skuif die Irish meubels. car bombs. Nee, flip it. Okay, maar anyway, daai is verby gelukkig.